Dit is tyd vir volgens GROOT en media besprekings en volgens sluit Andries Cornelissen by ons aan. Goeiemôre Andries. Môre Jennifer en meester. Meneer Cornelissen. Andries, voordat ons begin met die Koerantbesprekings, is al baie belangrike saak wat ons moet afhandel. Dit is natuurlik rugby wêreldbeker. So ons het 'n speletjie waarin jy moet deelneem. O, okay. Ons wil kyk hoe goed kan jy pas. Goed. Ons kyk hoe goed is jy. Laat ons net sien. Vanuit 'n sittende posisie. Uit 'n sittende posisie, maar jy is mos 'n sportspersoon. Gaan rassie vir my ligte flash voordat ek gooi. Nee, rassie. Twee hande. Moet twee hande wees. Moet dit twee hande wees? Dis nie 'n lyn staan nie, is twee hande. Twee hande? Okay. Nie 'n lyn staan nie, nee. Onderdeur. A pas. Soos onderdeur, oké. Okay. Oeh. Ah. Pas is Willie Leroux. Yep. Ah, is hy? Daar is hy, hy is in. Oké, okay, een. Oh, right. Ek denk dis een. Okay. Een is beter as niks. Ek is opgewarm met voor die tyd. Jy moes. Maar dis okay. Dis okay. Ja, dis moeite werd. Ja. Andries, kom ons begin by beerdkrag en Eskom. Ja, die ding is, ons is nou weer, waar trek ons nou? Hierdie week gaan ons nou weer by fase 4, 3. En dan hopelijk later in die week sien ek, praat hulle van 2. Nou die ding is, jy weet, die mens moet gaan kyk na die syfers, want ek het dit verlede week ook gedoen, en dan, kom ons vat dit maar 'n jaar terug. Ja. Want en hoekom ons dit moet doen? Ons het intussen 'n ministerie gekry van elektrisiteit. So ons het 'n hele nuwe ministerie geskep met voertuie en BBP oppassers, ministeriële woning, die hele spul. Ons het ook nog nie 'n nuwe uitvoerende hoof van Eskom gekry nie. Ons het nog steeds 'n waarnemende uitvoerende hoof. En dit is nou van februarie af al, want Andre de Ruyter is in februarie al weg. So daar is nou, wat is die haas met die aanstelling van 'n nuwe uitvoerende hoof? Want basies wat gebeur het, is die regering het politieke beheer oor Eskom oorgevat. Ah. Dis nie 'n amptenaar wat in beheer staan nie, want onthou dit is 'n waarnemende uitvoerende hoof. So eintlik as jy nou kyk na hoe Ramukgopa die minister optree, hy hou nou nuuskonferensies oor, ja, oor Eskom. So in die verlede, jy het voorheen gesien Andre de Ruyter het dit gedoen, want dit was die uitvoerende hoof wat dit gedoen het. Daar was nie 'n minister of 'n politieke hoof betrokke by operasionele nuuskonferensies nie. En dit is nou waar hy nou in. So eintlik, al wat ons nou hier het, is ons het nou 'n minister wat nou eintlik optree soos die uitvoerende hoof van Eskom. Maar as jy nou gaan kyk na wat het hy nou eintlik uitgerig, en dis hoekom jy moet gaan kyk na die syfers. Jy weet, ons trek by, as jy kyk, 16646 megawatt is op die oomblik nie beskikbaar nie, weens tegniese foute. Dis gebreek. Altesaam 5107 megawatt is afgeskakel vir beplande instandhouding. Nou, hulle probeer die afgelope 2 weke, probeer hulle vir ons vertel, hulle doen nou hierdie verskriklike instandhouding. Hmm. Weet, want dis nou die rede waarom ons by fase 6 uitgekom het, want hulle doen meer instandhouding, en terselfdertyd het goed gebreek. En dis hoekom ons by fase 6 uitgekom het. Nou, as jy gaan kyk na wat een jaar terug was ons in precies dieselfde posisie. Jy weet, ons was ook op fase 4, op die 11de September verlede jaar. Die maandag was die 12de, ook fase 4. En wat toestikkend was, is 15.760, so ons het eindelijk minder stikkend gehad as nou, en 5.431 was op beplande instandhouding. Is baie dieselfde. Dis basis is ons op precies dieselfde plek, maar hulle het ons probeer wys maak dat hulle doen nou ewe skielik meer. Hoor, hulle is meer suksesvol. Korrek, hulle is nou, die instandhouding het nou, hulle het nou dit 'n stapie hoër gemaak. Terwyl dit eintlik ons is presies dieselfde verlede jaar. En dit kos ons meer. Dis dieselfde soos Koerantbespreking byvoorbeeld. Koerantbespreking was verlede jaar hierdie tyd ook onbeskikbaar, ook vir beplande instandhouding. So bitter min het eintlik in die afgelope jaar verander, want die syfers lyk presies dieselfde. Wat het gebeur van ons energieaksieplan? Waar trek ons daarmee? Man, dis 'n plan op papier. Onthou, ons is baie goed in Suid-Afrika om planne op papier te sien. Ja, ons het fantastiese planne. Ons gaan planne maak. Ons het fantastiese planne en dan slaan die tek irriteer en dan het die tekkies by die huis gebly. Andries, iets wat net so kommerwekkend is soos beerdkrag en Eskom op hierdie stadium is ons begroting of ons mini-begroting wat voorlê. En ek sien die DA het nou hulle eie mini-begroting. Ja, daar's baie groot rede tot kommer hier. En Thys sal waarskynlik vir julle baie meer kan vertel daaroor. Maar die Sunday Times het berig oor 'n vergadering wat by op 'n wynplaas gehou is, want ons ministers het ons nie ander plekke om vergaderings te hou nie. Hulle gaan na 'n wynplaas toe. Nog 'n ekstra geldjie. En hulle het 'n vergadering gehou, onder andere die tesorie en die reservebank was ook daarby betrokke, volgens hierdie berig. Natuurlik, niemand wil daarop kommentaar lewer amptelik nie. Ja. Jy weet, dis nie, hulle ontken nie dat die vergadering gebeur het nie. Of die vergadering gebeur het nie. Hulle sê net hulle gaan nie kommentaar lewer daaroor nie. Nou jy moet werklik bekommerd wees daaroor, want dis nou hulle moet nou 'n oplossing vind vir ons fiskale probleem.
Ons het skuld wat by die dag net gehoor word en ons betaal net al hoe meer rente, verstaan jy, as presentasie van BWP. So, hulle het nodig om 'n oplossing te vind vir groter inkomste en dan moet hulle ook bespaar. Nou, deel van die probleem is, daar word gepraat van 2 presentasiepunte op BTW. Tjo, 2 presentasiepunte? Dis lewe. Hoe die hel? Daar word gepraat van 2 presentasiepunte op BTW. So, BTW is een van die melkkoeie wat hulle na kyk. Die ander deel is om dat daar vermindering moet kom in staatsdepartemente, minder lede van die kabinet, minder LER, minder munisipale raadslede. Dit gaan 'n baie lang proses daai wees. BTW is mos 'n maklike enetjie. Weet jy, kan van vandag na môre toe verhoog die BTW. So die ander ding is, die probleem is hulle met die R350 finansier wat aan werklooses betaal word, die toelaag wat nou nog daai superintelligente Lindiwe Zulu het nou die dag gesê dit moet vir nog 'n jaar verleng word, die R350. Nou die ANC se probleem is, hy kan nie in 'n verkiesingsjaar daardie toelaag ophou betaal. Nee, so ons weet nou wat die prys van 'n stem is in Suid-Afrika, is R350. Sure. Want onthou, dit was nog altyd die ANC se taktiek en strategie om te sê, jy moet net onthou, as jy nie vir ons stem nie en 'n ander party wen, gaan jy al jou toelaas verloor. So dit sal weer 'n sterk argument in die verkiesingsaanloop ook wees, die R350. Dit is nou klaarblyklik wat 'n stem werd is in die land. So al hierdie goed moet gefinansier word. Hulle praat van dat daar spesifieke diensleweringsprojekte en goed aangeskuif of gekanselleer of wat ook al gaan moet word, want ons moet geldplanne maak om die skuld te kan betaal of die rente te kan betaal en dan plus hierdie R350 toelaag elke maand. Ek dink wat kommerwekkend is, die realiteit is, die belastingbetalers raak ook al hoe minder in 'n kleiner groep mense. So ek waar ons al hier en die werkloosheidsyfer raak al hoe hoër, so daar's al hoe minder mense wat bydra daarbey, so waar ons hierdie geld vandaan kry is die Wel, die ding met veral met BTW is dat jy weet, daar's reeds onder verhaling. Jy weet die ekonomie groei nie, so jy weet hulle kry al hoe minder in, maar die ding is dat ook jy weet daar kom 'n punt en dit is soos die belastingkurwe, daai ding van daar kom 'n punt waar mense maniere soek om dit te onduik of ontwyk of wat ook al. Korrek, ja. So in BTW is een van daai goed. Goed. Andries, dan moet ons gesels oor Mekobani. Gaan sy waai voor die einde van haar termyn? Ja, vandag is die stemmery oor die agbare posisie hoe Mekobani. Dan kan sy nou haar politieke loopbaan voortsit by die party van haar keuse. Maar die parlementslede moet vandag stem. Dit is 11 September. Dis haar tweede toringsdag. En die ANC-lede is aangesê deur Fikile Mbalula dat net die dood self kan jou daarvan weerhou om op te daag vir hierdie stemmery. Jy moet onthou, dis 'n 2/3 meerderheid wat nodig is om haar te verwyder. En natuurlik, dit gaan nie 'n geheime stemmery wees nie. En sy is 'n verdelende faktor ook binne in die ANC-kaukus, jy weet. En hulle gaan almal moet aandui hoe hulle stem in hierdie proses. So dit behoort 'n baie interessante proses te wees om te volg. Kom ons praat nou maar hieroor. Het sy nog beskerming in die parlement? Die EFF gaan waarskynlik gaan teen die verwydering stem. Hulle was eintlik die party wat deel was van haar aanstelling en toe in 'n stadium het hulle baie negatief oor haar geraak en hulle het gesê hulle spyt hulle het haar aangestel en toe ewe skielik swaai hulle weer om. Ek weet nie, hulle het dis maar soos Malema se kop werk, jy weet, dit het afgehang van waar dit tot hulle voordeel is. En want dit lyk vir my tog asof daar 'n hele klompie is wat vry na haar om by die politiek by hulle aan te sluit. Jy weet, sy is mos nou die slagoffer, jy weet, sy klink soos 'n Zuma wanneer sy praat. Sy reël selfs nuuskonferensies met haar eie geplante media mense wat dan die vrae kan vra wat sy wil geantwoord hê, ja. Andries, ons moet gesels oor die lang geskiedenis tussen die ANC en die IFP. Ja, kyk, is nou die debatte rondom, jy weet, Mangosuthu Buthelezi, jy weet, wat dood is op 95. Kyk, daar was baie mense wat hom, jy weet, gesien het as 'n ikoon. En dan is daar die hele ding van die ANC kant af en die destydse UDF en die geweld tussen daardie verskillende groepe. Weet, ek dink hulle praat oor 'n syfer wat genoem word, is 20,000 mense wat dood is in daardie konflik in Gauteng en KwaZulu-Natal. Dis dialisties in daardie opsig, want hy's gesien as 'n, jy weet, 'n heler met die apartheidsregering. En dan, jy weet, terselfdertyd was daar die hele kwessie rondom die geweld. Jy weet, daar was bevindinge by die Waardes en Versoeningskommissie rondom Inkatha
en jy weet die sluitmoordeenhede. So jy weet daar gaan baie gedebatteer word daaroor. Jy weet ons hou mos nie in Suid-Afrika daarvan om mense te belaster wanneer hulle oorlede is nie, jy weet so. Maar ek sien jy weet daar was byvoorbeeld 'n rubriek 'n kommentaarstuk in die Sunday Times wat nogal redelik weet wat sê jy weet hierdie verheerliking van Buthelezi is eintlik heeltemal onvanpas want eintlik is hy 'n sy hande drup van bloed en hy is eintlik 'n moordenaar weet wat deel was van hierdie moorddadige stelsel en ons weet jy weet voor 1994 was hy weet hy het ons aan 'n lyntjie gehou en dat die IFP het ter 11de ure eers besluit om deel te wees van die 1994 ja. Verkiesing. So dis maar hoe weet politici se lewens gedebatteer word. En ek dink jy weet 'n mens moet net soos wat jy kyk na die rol wat hy gespeel het in die nuwe Suid-Afrika, moet jy ook kyk na jy weet waar hy vandaan gekom het. Maar 'n mens moet ook onthou dat jy weet mense se lewens het verskillende fases en ja. Maar dit gaan interessant weer die debat gaan bly terwyl jy weet nou kort na sy dood en ek dink hy word Vrydag begrawe. Ja. So hy was 'n interessante persoon. Hmm. En mense wat met hom interaksie gehad het, jy weet veral nou met sy ouer en weet daar's mense wat absolute baie hoë agting vir hom het en dan is daar natuurlik die politieke deel daarvan. Maar ek dink elke mens het maar daardie tipe van 'n idealisme. Ja, absoluut. Nog iets wat interessant is kaderontplooiing nou na die konstitusionele hof. Ja, kyk, ek dink die president wil nie daai dokumente met die DA deel nie. Nou hulle het nou al oralste verloor. Nou gaan hulle maar na die konstitusionele hof toe as die laaste uitweg. En dit hou verband met notules en eposse en CV's en wat voorgelê is destyds aan die ANC want ons het geweet weet aanstellings is nie gedoen op grond van meriete en wie kwalifiseer en wie is geskik vir die pos nie. Daar's deur 'n ANC komitee besluit wie is hierdie mense en onthou die president was die voorsitter van daardie kaderontplooiingskomitee. So hy het baie om te verloor in terme van hierdie proses want hy was die ene wat die aanstellings vir die Guptas gedoen het. Aha. Dit is nou maar ek weet dit was in die Zuma era was hy die voorsitter van die kaderontplooiingskomitee. So daar's baie vrae wat die president ook sal moet antwoord na aanleiding van wanneer ons nou sien wat in hierdie dokumente is. Jy weet want daar's byvoorbeeld die staatsbeheerde ondernemings, die aanstellings daar. Ons weet wat in die Zuma era gebeur het met wie is, jy weet, ons het vir Dudu Mjeni gehad en ander skurkery. So hier is my vraag, as die DA hulle hand op hierdie dokumente kry, so kom ons sê hulle gaan konstitusionele hof toe en die DA wen weer, want hulle het al twee keer gewen en hulle kry hulle hand op hierdie dokumente. Wil net die inligting moet uitkom, wil hulle iemand moet ek weet nie, is daar verdere stappe wat gedoen kan word? Ek is seker daarvan die inligting gaan of dit nou deur hulle uitgelek gaan word en of dit amptelik, jy weet, openbaar word of wat ook al. Ek seker daarvan daardie inligting gaan wel in die openbare domein beland. Jy moet ook onthou dat dit is ook 'n vir die DA, dit is ook 'n onderhandelings hefboom met die president oor volgende jaar se verkiesing en waar die DA self in kabinetsposte so aan sien. So is dit daar vir mense nie alles publiek maak nie. Nee, jy doen nie. Jy gaan jy hefboom. In die politiek het jy hefbome nodig. Ja. Meneer Malema is ook weer in die hof. Ja, dis nou die onthou hy was soos 'n Sylvester Stallone karakter op 'n verhoog gewees met 'n masjiengeweer. En hy's nou weer in die hof in die Landdroshof in Oos-London. Dis nou die hervatting van die saak die afvuur van 'n vuurwapen openbaar waar hy aangekla word. Jy moet onthou hierdie is nou al Julie 2018. Jy weet ons praat hier van dit was op 'n video. Jy wonder nie wie is in die video nie. Jy wonder nie of dit 'n vuurwapen is nie. Ons is nou 5 jaar later en ons het eintlik nou nie regtig al by die einde van hierdie hofsaak uitgekom nie. So kom ons kyk maar wat gebeur. Hy sê hulle is eers na maandag se verhoor ingelig. Dis die ander faktor wat hier aansluit is die appelhof regter Keatley wat waarnemend is en sy en Afriforum duidelik het hulle nie veel oog gehad vir mekaar nie en sy was nou in die Kiel de Boer saak was sy op die bank in die appelhof en hulle wil hê sy met haarself onttrek. Maar eintlik het sy al voorheen gesê dat jy weet ja, as jy voor my kom sal ek maar seker moet onttrek. So dis 'n mens moet baie versigtig wees as jy in die posisie is van 'n regter en jy praat van 'n appelhof regter waar jy hierdie tipe van uitsprake in 'n saak maak en dan dink dit gaan nie terugkom om jou te byt nie. Hoe kan 'n appelhof regter daai uitspraak maak? Sy het in 'n vorige saak, sy was toe nog nie op die dit was nie in die appelhof nie. Dit was in 'n hooggeregshof saak, ja. Nee, ek sou steeds bietjie verbaas. Andries, dienslewering gebeur steeds nie.
Ja, die mense van Tswane, jy weet, jy sal nou sien, daar is 'n foto van die burgemeester met 'n wit hemp aan, wat help vir is verwyder in Mamelodi. Hy het nog nie in Gaasfontein kom verwyder nie, want myne is nog nie verwyder nie, maar... So, dis een geveg met contracteurs, dis nog die staking, ons praat nou van 2 maande later, nie? Hoe lang praat ons nou oor die staking? Ja, ja. Ek denk is nou 2 maande. En ja, dit is... leiders is veronderstel om oplossings te vind. Ons is nou 2 maande later. Ons het nie 'n oplossing nie. Hier's nie... Minstens gaan die busdiens weer van môre af in Tswane, die munisipale busdiens gaan weer ry van môre af. Dit is waarom die vullisverwydering nie kan ry nie. Maar blykbaar dit gaan oor die konflik by die vullisstortingterreine, dis waar hulle voorgelê word. Ons het gesien daar's vragmotors aan die brand gesteek. Maar dit is 'n begrip daarvoor. 'n slagveld by alle vullingstortings. Mense het begrip daarvoor. Ja. Een van die dinge wat Afriforum het gesê, maar hulle wil weet daar's die inwoners moet eintlik nie betaal hiervoor nie, want jy weet dit word die vullis word nie verwyder nie. Of hulle moet een of ander afslag kry en dan moet die ander deel gebruik word om die stad skoon te maak, maar die stad se verduideliking is, en dit is hoe dit werk met jou munisipale rekening, is dat hulle werk per volume. So dit is nie of hulle 4 keer 'n maand kom nie. Dis of hulle eintlik kan hulle maar net 1 keer opdaag en dan nie, die volume verwyder. So dit gaan nie per keer wat hulle kom wat jy eintlik betaal nie. Jy betaal eintlik vir vullisverwydering. So of hulle nou net 1 keer kom en of hulle elke 3de maand kom, dit gaan oor die volume wat verwyder word. Dis die verduideliking van die stad. Maar jy weet, jy moet ook onthou, hulle het ander probleme, dis die ding van die werkers wat afgedank is. Die probleem is, daar is werkers daar tussenin. Een van die stories wat ek gehoor het, is dat daar is 'n vrou wat op swanger op kraamverlof is, wat ook afgedank is. Maar sy is eindelijk op kraamverlof. So, want dit is nou mense wat hulle beweer, wat nie aangemeld het nie, en dan het hulle aangeneem, jy is op deel van die onwettige staking. So, ja, Tswane het baie probleme, hulle begroting is 'n probleem, maar ons verwag dat 2 maande later, daar moet nou een of ander... Daar moet iets gebeur. Die naweek weer was daar, dele van Pretoria het nie water gehad het nie, want hulle is ook duidelik, die verhouding tussen hulle en randwater is ook nie goed nie. En ek het al voorheen gesê, hier is my politieke spel, verstaan jy? Daar word duidelik, is daar iets tussen randwater en Tswane en die... Hulle verhouding het vertroebel. Ja. Andries, ons het so 1 minuut. ANC kan moontlik die DA steun. Ja, dis nou die ander kant daarvan. Dis in Johannesburg, die burgemeester daai Kabelo Gwamanda. En ja, klaar blyklik die president se groepering, want jy moet onthou, dis maar soos die, weet dat mense sal vir jou sê, 'n DA munisipaliteit word uit Kaapstad uitregeer, maak nie saak waar jy in die land is nie. Ja. So die ANC se nasionale leierskorps, hulle wil nie met die EFF saamwerk nie. En deel daarvan is natuurlik Johannesburg, en hulle wil hê dat die ANC, die president wil hê dat die ANC se leier Dada Moreru, dat hy die burgemeester van Johannesburg moet wees. En daar's volgens hierdie berigte, daar's gesprekke tussen die DA en die ANC. Wat? Hieroor. Maar dat hulle, kan nie hulle... wees nie, die DA het gesê, hulle sal nooit ooit met die ANC praat nie. Ja, jy moet nooit, dis soos daarin van as 'n politikus vir jou sê, die son het opgekom, dan gaan check nie. Maak die venster oop en kyk. Ja. Andries, baie dankie vir die saamgesels vanoggend. Jy moet 'n heerlike week verder hê. Dieselfde vir julle, ja. Skryf vir die span hierdie week. Ons saam. Dit is natuurlik Andries Cornelissen. Bly gerus ingeskakel net hierna gaan ons voort.